Nu kom ons pak ons met julle by ons jong. Heere, ons het gehoor van die Olympiese Spele, van mense wat weet, van baie dankie dat die vir ons in die Bybel sê, ons is meer as oorwinnaars deur Jesus wat vir ons krag gee. Baie dankie dat u vir ons lief is, baie dankie dat ons u nodig het om te presteer, eers te kom, voordat u vir ons lief is nie. Heere, dankie dat u met ons op pad loop, dankie dat u die plan het met jou een van ons. En dankie dat ons hier kan wees, en ons het nog gesing oor die heiligheid. Baie dankie dat ons as die kinders die kan wees, en nie nodig het om daar iemand sy hoekie weg te kry, bang te wees dat u met ons sal raas nie. Dankie dat u so van ons omgee, dat die kruisarbeiding in die kerk het vir ons vertel. Heere, seën ons as ons nou saam is, help ons om met oop ore te luister. Amen. Ek wil graag een baie bekende psalm lees, psalm 116, nou vir die mense wat nou by kerkraad is hierdie, psalm het nog een speciale plek by ons as kerkraad. Ek het dit gelees verlede jaar, door ons kerkraadsvergadering, gesamentlike kerkraadsvergadering met ons dienswerkers. Nou psalm 116 is hier maar opzoek, so plaas die 645. Nou jy sal sien, daar is een huisie, met een paar handen, groot handen, klein handen, ons allemaal. Alles wat ek heen, is in die hand van die Heere. Alles is die Heere sien. So ons op vir die Heere, dankie sê vir alles wat ek heen. En so begin die psalm dan ook. Ek begin, ek het die Heere lief, want hy verhoor my smeekgebede. Hy het na my geluister toe ek hom aangeroep het. Wanneer vir die dood het my ontsluit. Doodangst het my aangegryp. Ek benauw en ek het bekommerd geword. Toe ek die naam van die Heere aangeroep. Heere, red my toch. Die Heere is genadig en is regverdig. Ons God, ontferm hom oor ons. Die Heere beskerm die hulpeloos is, en ek was magteloos, maar hy het vir my gered. Ek wil nou tot rus kom, die Heere het goed aan my gedoen, het my van die dood gered, het hy einde gemaak aan my trane, het gesorg dat ek weer struikel nie. Ek wil voor die Heere blijf wandel in die land van die lewendes. Ek het in die blik glo, selfs toe gedink het, dit is klaar met my. Toe ek van twyfeling besef het, ek kan op geen been staan maak nie. Hoe sal ek Heere vergoed vir al sy weldaad aan my? Met een dankoffer sal ek van sy redding getuig en die naam van die Heere aanroep. My gelofte is, aan die Heere sal ek betaal in die teenwoordigheid van sy hele volk. Vir die Heere is die dood van sy trouwe geliefde geen geringe saak nie. Ek is u dienaar, Heere. Van my geboorte af is ek al u dienaar. Nie my vry gemaak. Ek wil die loof met een dankoffer. Ek wil die naam van die Heere aanroep. My gelofte is die Heere sal betaal in die borgen van die hele volk. Die voorhoofde van die huis van die Heere binnen jou resident. Prijs die Heere. Slees het ons op, maar so mooi persoon, jy kan gerust het op hand. Kom ons kijk net gauw die boodskap by, want praat die van vers 17 tot 19, sê iets moois. Hy sê het makkelijker, hy sê, ek sal weer iets doen, om dankie te sê. Ek sal die eer en die aanbid. My gelofte is in die Heere, dit sal ek nakom, wat al sy kinders kan sien. En sê, binnen in die kerk, en ook buiten die kerk, daar sal ek nakom. Ek wonder, ons kyk in die volgende plek. Ek wonder, wat is dit? Wie dan sal nie die leer die gespeel? Nou, hoe werk sal nie die leer die self nie gaan? Wat gebeur met die leerkie? Met die leerkie gaan ek op, as ek daar gaan staan, dan gaan ek op, en met die slangekie, as jy daar laat, dan is dit allemaal in, ne? En wie jy, dit is baie mense wat sê, dit is hoe die lewe is. Soms beleef ek dit, dat een goeie dag is, dit gaan goed met my, maar as ons op die tyd daar, wat het nie so goed gaan nie, dit gebeur met die groe mense, dit gebeur met jonge mense ook, ek het so gehoop dat dit gaan met my gebeur en dat gebeur hy nou nie met my nie. Ek weet daar, my katechisasie klas, is daar daar ook nie. Hy sê dit al van die begin van die jaar, hy sê, ek wil vreselijk graag die hoofseer wees van die school. Maar wat gebeur as hy dit nie word nie? En as hy soos hy slang het nie my, dan moet hy een knoop denk, iets gaan verwerk. Nou ek het een story gehoor, van die kleuterskool juffroukie. Sy het een liedjie geskryf oor popcorn. Popcorn is ons, springbillies, ne? Dit is die volgende brief. En dus, sy het die liedje wat sy nou geskryf het, sy het gesê, maar goed, sy gaan vir die sing en vir die speel,
en as sy nou van die pop kom praat, dan moet hulle opstaan en soos pop kom, so met die pop, ne? So mag hy sy toe sing. En die mense, ja, vir kindertjie staan soos op en pop so. En sy het gesê, mense, klein oukie, en die oukie het glad nie opgespring nie. En sy vraag toe van, Boeta, wat is wat? Hoe kom ek jy nie opgespring nie? En toe antwoord hy vir haar, omdat ek vasgebrand is aan die onderkant van die pot. Mens hoor hy sê, juffrou, dit gaan nie goed met my nie. Ek voel moeg. Dit gaan maar slegger met my. En wat gebeur is dit met my sleg gaan? Waarom toe gaan? Die besaander het gesê, ek gaan hy een plek. Vers 4 sê hy, ek het die Heere gevra, Heere, help my toch. En toe sê vers 2, hy het na my geluister. Ek het een baie interessante vriend, praktische vriend. Hy sê, sy luister praat met die Heere soos met sy self voel. Hy sê, dit is verwonderlik, dat as hy met die Heere wil praat, kom ons sê maar, ek jou vir die Heere, is sy Heere nooit ooit beset. Die Heere is van, wow, en hy nooit beset is nie. Het jy al vir iemand probeer bel en sê, hierdie nummer is nie nou beskikbaar nie. Dit is lekker frustrerend, nee. En dan kan jy beteken nie eens kans om een boodskap te los nie. Maar by die Heere is het nie stoor nie. En die vriend van my sê, ek kan maar met die Heere praat, is nooit beset nie. En weet die Heere maak ook en sê, haai, dit is al weer aangerief nie. En pst, en dan sê die melk nie. En dan, of wat die Heere sê, het sal weer uit, hy is lastig nie. Of die Heere sê nooit, ek is dit bezig nie. Nee, hy antwoord. En dit is wat die versalmdichter op een baie mooie manier sê. Hy sê, hy belewe. Is nie iets wat hy gehoor het nie, hy het belewe. Hy sê, toe vir die Heere gevra, Heere, help my toch, wat het die Heere gedoen? Hy sê, die Heere is genadig en hy is regverdig. Hy, ons God omverm om oor ons. Die Heere beskerm die helpeloos is. Ek was magteloos, maar hy het my gered. En dan sê hy, omdat dit so is, kan hy rustig na die Heere toe gaan. Hy sê hy tot rust gekom by die Heere. Wie ek het een baie slim vrou. Elmer het altyd vir my kinders gesê, sy ding moet hulle gebeur wat hulle gevoel het nie rechtvaardig is. Welke vir my, het goed is al met jou gebeur wat jy voel nie rechtvaardig is. En jy kan jou hand opsteek. Ek word daar ook om praat van die ding wat nie rechtvaardig was in ons huis. My dochter het baie goed met die baal gespeel, dit betek nie hulle wat al gesien speel. Maar met 3 jaar het sy so gehoop sy gebeur die kere kreeg. En wie kies hulle toe? Die een wil die reserve speel van hulle school. En sy kom daar vir my en sê, papa, dit is ons nie recht nie. En sy, hou, wie wat maak my slim vrou? Sy het ons geef al een drukkie. En sy sê, sissie, die Heere weet, wat is die beste vir ons? Nou goed, dit is nie, want daar is daarin wat sy iets anders sê gehoor, dan gaat het ons moes raad sê, wat die Heere weet, wat is die beste vir ons? Ek en jy kan regtig sê, ons is een goeie handel, die Heere het goed aan ons gedoen. Maar is dit waar? Is dit regtig so dat die Heere goed aan my gedoen het? Is dit vir jy beleef? Misschien moet ek dit op ander manier vraag, is jy lus om vir God te sê, die Heere is goed vir jou? En jy betek jy voel die mens nie so, en voel jy, is dit regtig waar, geef die Heere om vir my. Is dit waar, dat ook ek vir die Heere baie baie belangrijk is? En weet jy, hierdie psalm het Jesus gesing. Wat het hom gesing? Hy het hom gesing, net nadat hulle die Pascha gevier het. Net voordat hulle Getsemane toegegaan het. Jy weet ons wat aan die Getsemane gebeur het, nee, daarna is hy gevangen geneem, en is hy gekruisig. Hoekom? Omdat hy vir jou vir my lief is. Omdat ons sonde so groot is, ons kon het nie self betaal nie. Jesus het ons daar gaan betaal. Wat wil jy nog of Jesus vir jou omgee? Wat vir jou lief is? Ek moet nie moeder om daar op het twijfel nie. Die kruis, die buiten kan die kerk, vertel vir my, dat Jesus vir my baie, baie lief het. En dit maak my so, so dankbaar. Ons wil antwoord soos die psalmdichter vir die Heere vraag, Heere,
Hoe kan ek die Here vergoed vir al sy weldade vir my? Vers wat ons al gelees het. Hoe kan ek vir die Here dankie sê vir al sy goedheid aan my? Maar as ek so vraag of vraag, moet ek onthou, ek kan nie vir die Here terugbetaal nie. Ek het vriende wat as ek vir hulle wil goed doen vir my sê, hou goed aan hier, wat skuld ek vir jou? Ek kan nie vir die Here terugbetaal vir wat hy vir my goed doen nie. As niks in hierdie wêreld wat ek kan doen, wat goed genoeg gaan wees, die Here gee het vir my sy genade. Al wat ek kan doen, is om dankie te sê. En hierdie psalm dat hy voel so sterk daaroor, dat hy die twee keer sê. Vers 13 en vers 14, vers 17 en vers 18 sê precies dieselfde. Hy sê, ek wil nie net sê, die Heer is goed vir my. Hy sê, ek wil ook so gaan leef. En hy noem my vier dinge. Vier dinge wat hy gaan doen. Die eerste ding waar hy praat is, hy sê, wat vir die Heer dankie sê, wat sê dank offer. En die geldkie wat ek so my maandie gooi. Daarmee wil ek sê, Heer, dankie, dat hy so goed is vir my. Wat kan ek al vir my onderbreek? Een van die hartseerste goedes wat ek beleef, is dat as ek die hake daarby by ons huis kom, mama en papa geld nie gee, en ek niks van my sak geld gee. Ek is ons oor dankbaar nie waar, en wie ek het die story gelees, toe my eenmaal vertel het, hy vertel die story van die wie skat ryk man, wat een rauwe sien gehad het. En die rauwe sien het moord gepleeg. En toe het hierdie skat ryk man, het toe gegaan en een baie goeie advokaat gekry. En die advokaat was so goed, dat hierdie rauwe sien een vrygespreek is. En toe stuur hierdie advokaat vir hierdie ryk man een rekening. So een ordentlike groot rekening, met so brief en baie. Ek hoop nie, jy dink die bedrag is te hoog. En toe antwoord hierdie skat ryk man, laat ek natuurlijk ook nou die geld gegeen, het ek geantwoord, oe nie, dit is nie te hoog nie, baie dankie, jy en my seun gered. En die story gaan verder, en die seun het die Heere geleerd heen, het vir Jezus aangeneem, en Jezus het in sy hart kom woord, en dan van binnenkant af een mooi mens kom maak, en toe taal nieuwe mens, en toe die diaken, en die skat ryk man sy huis kom. Nie wat gee toe sy dank offer? Die story is, toe gee vir die diaken 20 man. Dit sê nie so my gesindheid. Gesindheid, hoe dankbaar ek is, teenoor die Here. Dit is al my baie mooi. Dank offer is een baie persoonlijke saak tussen my en die Here. Dit gaan beslis nie oor hoeveel ek gee nie. Om wat ek gesind het ek gee. En ek weet die vroukie wat daar die voorbeeld al van die kerk gesit het. Ek weet nie wie nie. Sy het waarskynlik baie minder gegee as mense van die ander. Maar haar was reg. En sy het gegee en wat sy kom. Eindelijk sy moes vir mekaar moet sê, wat moet ek regtig gee? Ek doen ons myself nie die waar nie. Dit sê Romeine. En kom ons sê maar vir mekaar, nie een van ons is te arm om dit te doen. Kom ek gee alles wat ek het vir die Heere. Hoekom? Omdat ek dankbaar is, omdat ek vir my so goed is. Dit is die eerste ding. Die tweede ding wat ek gesal het, dat sê, hy sê, ek gaan vir die mense vertel. Ek gaan vir die mense vertel, hoe goed die Heere vir my is. Ons praat oor baie ding. En dat baie ding wat belangrijk is. En dat mense speel is ook belangrijk. Want ek al vir enig iemand gaan vertel, hoe goed die Heere is. En klote, kom kan ek, hoe kan ek in die eerste baan speel? Hoe kom? Is dit nou ek wat so wonderlik is, of die Heere wat so goed is vir my? Kom ek, begin vir die mense vertel, dit wat ek doen, hoe goed die Heere is vir my, en hoe mooi het vir my sorg. Die volgende ding wat hy sê, wat ek gaan doen, hy sê, as ek een belofte maak, gaan ek het doen. Belofte maak skuld. Maar nie vir die Heere so my beloftes maak nie. Maar as ek belofte maak, dan sê ek vir die Heere, is recht so. Dit is ons goede mens hier so. Ons het ons belang van geloof afgeleid. Want hy nog wat die belofte hier gemaakt is vir die Heere. Ek sê dat nie onthou nie. Gaan kyk, ek gevraag het aan die altaar,
kan ek iets een beetje weer na die papierkie kyk na die formulier, wat het ek daar te beloof het? Die is mens wat gedrukt is. Want hou jy nog wat jy die dag beloof het, voor die Heere, dan was jy te bang. Dan was jy so opgewonde oor die vrikkie wat jy gekryd of mamie gekry het. So kyk bietjie, en gaan doen dit. Kom ons doen wat die Heere vraag. Die vierde ding is, ek sê, gaan dit in gemeente doen. Weet jy, die gemeente was nog altijd vir die Heere belangrijk. Als een vers in die Bijbel wat sê, moet nie die samenkomste van die Heere vir my, soos het sommige sy gewoonte is. As ek vir die Heere wil dan nie sê, dan kom, gooi ek my gebak in die gemeente in. En dit is so, geen gemeente is volmaak nie, ook nie ons gemeente nie. Ons het baie foute. Ons het in die verlede foute gemaakt, ons gaan waarskynlik in die toekomst ook weer foute maak. Maar wie, een mens maak een fout as hy iets geprobeer doen. Mens moet niks doen, hulle maak die fout nie. Kom ons my dag. Daar was die dag, na die Petrus droog gemaakt. Petrus die disipel. Waar is die dood? Waar Jesus knop te kom, en jy moet om in haas nie. Die Heere wil die volgende met my haas nie. Ek wil vir my en vir jou vraag, is jy lief vir my? Jesus het die drie keer vir hom gevra, is jy lief vir my? En elke keer het Jesus om iets gegee om te gaan doen. Dit lyk vir my, dat dit wat ek vir die Heere doen, is liefdesbring. Dit lyk vir my, dit wat ek vir die Heere doen, omdat ek wil dankie sê. Kom, ek sluit af met die vraag. Wat sy vir my Heer geword het, as Jesus ons nie kom red? Ons sit nie so, en bid ons nie. Heere, dankie. Dankie dat ons na u toe kan gaan, en u kan praat, en dat u nooit beset is nie. Dankie dat u goed is vir ons, dat u nie net hoor nie, dat u genadig is, en dat u regverdig is, en dat u met elkeen van ons apart loop. Heere, ons op ons sê, u is goed vir ons. Alles wat ons sê, het is maar nie vir u gekry, of van u gekry. En Heere, daarom wil ons kom dankie sê, so kom dankie sê, dier ons ons sel wil kom gees op offer. So kom dankie sê, Heere, dier ons beloftes na te kom, en ons wil daar ook aan praat. Amen.